Ek is Henry, die eienaar van Quality Beef Butchery. Ons is hier van Upington af. Ons slaghuis is nou so 6 maande oud. En ja, ons doen nou baie wyd verskeidenheid vleisprodukte. Meestens net A-graad, A-graad bees, A-graad lam. Wat ons bietjie anders maak van ander slaghuise is elke steak wat by ons gekoop word, of wat het sy sirloin, T-bone, of rump is verouderde steak, soos die kliënt dit soek. Ons doen dry aging op die T-bones en ons doen wet aging op die rumps en die sirloins. So gemiddeld word ons minimum waar die steaks verouderd tot op 21 dae wet age. Dry age hang af van die spesifikasies van die kliënt af. Ons sal dit besluit ons of die kliënt vra, maar want hom kan ons vat partykeer tot op 60 dae toe. So ja, ons sien voort, ons sien uit na die toekoms. Yes, ons het die hele fees naweek het ons gekom eintlik nie regtig geweet waaraan ons inlaat het. Gister die dag was redelik stil geweest die hele fees, maar ons het relatief goed gedoen. En die wat vir my positief is, die kliënte wat gekoop het, kom weer terug om weer te koop. So dit wys ons doen iets reg. Nou, vir die feesseisoen het ons nou Jeffels, Kerryman's Jeffels. Ons het burger en chips. Ons het ons eie rations wat ons maak. Smoky cheesy rations wat ons self maak in die slaghuis wat verskriklik lekker is. Dis 'n nuwe ding, maar ons sien hy gaan baie gewild raak. En dan okay, die braaivleise sal nou lamchoppies wees, sosaties, beessosaties, hoendersosaties. En nog 'n ding, ons beessosaties word gemaak van het sy rump of fillet. So dit smelt sag. Dis jy kry nie by ons 'n Thai sosatie nie. En dan het ons 'n jalapeno kaaswors. Ons het ons boereworse. Ons het eintlik alles wat vleis is, het ons alles hierso. Maar ekstra, soos ek sê, is so die Jeffels, die burgers, hamburger en chips. En dan sosatie rolls. Die sosatie rolls sien ek ook die mense geniet die sosatie rolls bitter baie, want dit is iets anders as wat hulle gewoond is. Ja, ek wil net sê dankie vir die ondersteuning, dankie vir die mense wat al reeds vir ons kom ondersteun het. Dankie vir die goeie terugvoering. En ons sal aanhou bou om net kwaliteite dienste en produkte lewer aan die kliënt.